is Robert Ethan Stark. Ek is graad 8 en ek van Hoërskool Vryburg. Ek praat voorbereid redenaars oor gidse. Voorsitter. Ja, ek is nou graad 8. Dit beteken ek draai al 14 jaar om die son. En ek weet nie van jou nie, maar sover het ek 14 goue jare vol lag, vriende, kattekwaad en meer. Ek is dalk 'n lawwe ouetjie wat hou van lag, maar glo my, ek het nou agtergekom dat jy net kan dans die lewe asof jy by skoolsokkie is nie. En die grap van alles is, ek kan nie eers dans nie. Ek lyk soos 'n springhaas wat probeer tennis speel, sodra met jou linkervoete op die ritme probeer beweeg. En daarom voel ek dis nodig om gids in jou lewe te hê, net vir 'n bietjie rigting. En daarom gaan ek jou oortuig dat jy drie belangrike wapens in hierdie gids moet hê om 'n suksesvolle lewe te leef. My eerste standpunt om meer in jouself te glo. Hierdien beveel ek beslis aan vir jou gids. Op die webtuiste www.lifehack.com berg Maria Jan in haar artikel onder die opskrif 16 reëls om die beste en mees suksesvolste lewe te leef. Die volgende. Die eerste stap om al jou doelwitte te bereik en jou drome waar te maak, begin met die eenvoudige besef dat jy nie mens is nie. Jy is nie perfek nie en kan nie alles alleen doen nie. Dames en here, hou dinge altyd realisties. Moenie soveel druk op jouself plaas dat jy moeilik vind om te beweeg nie. Daarom sodra jy in jouself begin glo en weet wat jy kan bereik, gaan sukses dadelik jou vriend raak. Maak nie saak hoe groot of klein jou oorwinnings is nie. Jou gids is daarom goud werd en dit vereis dat jy eers in jouself moet begin glo. My tweede wapen en raad vir my gids, om pret hier langs die pad. Wat is die lewe sonder pret? Beslis een waarin ek nie wil woon nie. Pret is my stapelvoedsel. Op die webtuiste www.indeed.com berg die Indeed redaksiespan die 23ste Februarie 2021 in die artikel onder die opskrif 10 maniere om 'n suksesvolle lewe te leef. Die volgende. As jy reis om iets te bereik, verlig raak, sal dit meer uitdagend wees om sukses te behaal. Om te leer wat jy in staat is, kan pret en opwindend wees. As jy vir jouself lekker doelwitte stel wat pret en opwindend is om te bereik, gaan dit natuurlik meer soos onkruid in die lewe versprei. En ek is seker die tannies wat hier sit, kan my net vertel hoe vinnig onkruid in die lewe versprei. Daarom wil ek ook net by dit sê, doen iets waarvoor jy lief is en hê pret. Moenie jouself doodhardloop om sukses te probeer vang nie, want die geheim vir dit lê in jou gids en die antwoord vir daai geheim is pret. My laaste wapen vir my gids, om nie bang te wees vir mislukkings nie. Op die webtuiste www.lifehack.com berg Leon Hou op die 2 Maart 2021 in sy artikel onder die opskrif Hoe om sukses te bereik. Die volgende. Thomas Edison se uitvindings van die gloeilamp was die resultate van 'n paar honderde mislukte pogings. In onderhoud het hy gevra, hoe voel jy na al die mislukte pogings? Sy reaksie was wonderlik. Ek het nie mislukkings nie. Ek het honderde maniere geleer hoe om die gloeilamp uit te vind. Uit daai les het hy gesien wat nie sal werk nie, eerder wat sal kan werk. Elke mislukte poging, elke verwerping, elke sleutelstap was die pad na sukses. Maar miskien is daar in mislukking 'n les. Gee aandag aan jou mislukkings, bestuur dit. Daarom dink ek dat mislukking een van die belangrikste wapens in jou gids moet hê. Voorsitter, dames en here, knap bietjie julle gidse op. Vandag het ek u oortuig dat jy drie belangrike wapens in hierdie gids moet hê om 'n suksesvolle lewe te leef. Eerstens, om meer in jouself te glo. Tweedens, om pret te hê langs die pad. En derdens, om nie bang te wees vir mislukkings nie. Ek gaan deels nie met my springhaas dansbewegings hierdie lewe beweeg nie. Maar ek gaan eerder my gids styf vashou en vertrou. Ek hoop jy doen dieselfde. Dan weet ek, ons gaan nog baie goue jare om hierdie son draai en elke oomblik geniet.